Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 119 of the Afrikaans reading of the Holy Quran, die Heilige Koran. Die Heilige Koran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful, en die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Episode number 119, hoofstuk 6, die groot vee, Surah 6 Al-An'am, afdeling 2 van hoofstuk 6, die grootheid van die goddelike genade. Sê, reis deur die land en kyk, wat was die lot van die verwerpers? Sê, aan wie behoort alles wat in die hemele en op die aarde is? Sê, aan Allah. Hy het vir homself barmhartigheid verorden. Voorwaar, hy sal julle op die dag van herreisenis versamel. Daaraan is geen twyfel nie, maar hulle wat hulle siele verloor het, sal nie glo nie. En aan hom behoort alles wat in die nag en in die dag bestaan, en hy is die alhorende, die alwetende. Sê, sal ek iemand anders as vriend neem as Allah, die ontwerper van die hemele en die aarde? Hy wat voed en nie gevoed word nie? Sê, ek is beveel om die eerste onderworpene te wees, en wees u nie ook een van die heidene nie. Sê, sekerlik vrees ek, as ek my Heer nie gehoorsaam is nie, die straf van 'n smartlike dag. Aan hom van wie die straf op daardie dag afgewend sal word, het Allah voorwaar barmhartigheid bewys, en dit is 'n duidelike oorwinning. En as Allah u met kwellinge aanraak, is dan niemand buiten hy wat dit kan verwyder nie. En indien hy u met die goeie aanraak, hy is in staat om enigiets te doen. Hy is die oppermagtige, verhewe bo sy dienaars, en hy is vol wysheid, die allerbewuste. Sê, wat weeg die swaarste se getuienis? Sê, Allah is getuie tussen julle en my, en hierdie Koran is aan my geopenbaar, sodat ek julle en vir hulle wie dit mag bereik, kan waarsku. Getuig julle werklik dat daar ander gode buiten Allah is? Sê, ek getuig nie, want daar is net een Here, een God, en dit is La ilaha illallah. Reg? Een God. Sê, hy is een God alleen, en ek is waarlik nie aandadig aan wat julle aan hom gelykstel nie. Hulle aan wie ons die boek gegee het, herken hom soos hulle hul seuns herken. Maar die wat hulle siele verloor het, hulle sal nie glo nie. Please join me in the next episode, episode 120 of the Heilige Quran by Imam Baker. Please get your free copy today from the IDM, from IPCI, from MJC, or from Muhammad's Hardware. Please remember to share, to subscribe, to follow, and share this with others, because remember, knowledge is light. Stay well, look after yourself. Alhamdulillahi Rabbil Alameen.